hele dag baie, baie goed gegaan en dit moet seker iewers maar verkeerd begin loop. Een ongeluk wat dan plaasgevind het, dis by die kruising Westelike verbypad, daar by die Prosperita ingang. So een redelike groot opeenhoping van verkeer vir al op die Westelike verbypad. Ek sal maar aanraai, jy kyk vir 'n alternatiewe route as jy baie haastig is, dan sal jy vinniger daarin by die huis kan kom. Alle sterkte, as jy reeds aan die verkeer vas sit, ons praat môre.